Hallo almal, welkom by hierdie sessie waar ons die belangrike doelwitte van 'n digitale bemarkingsstrategie. Kom ons duik in hoe hierdie pilare suksesvolle bemarkingspogings vorm. Eerstens, die sales doelwitteikens om verkope te laat groei deur direkte inkomste te genereer. Dit behels die optimalisering van 'n handel en getekende advertensies wat van kardinale belang is vir die bevordering van verkoopsyfers. Aanbeweeg om te bedien, gaan hierdie doelwit alles oor die verbetering van klanttevredenheid en hul algehele ervaring. Sleutelaktiwiteite sluit in die verskaffing van waardevolle inhoud en persoonlike kliëntediens. Die Sizzle doelwit het ten doel om brei u handelsmerk aanlyn uit, bou handelsmerkaantrekkingskrag en betrokkenheid deur inhoudskepping en sosiale media interaksie. Volgende, ons het die praat doelwit wat fokus op kommunikasie te verbeter en verhoudings met kliënte te bou deur sosiale media interaksies en 'n posbemarking. Laastens, die stoor doelwit is gesentreer op die verbetering van kostedoeltreffendheid deur outomatisering en die optimalisering van advertensiebesteding, noodsaaklik vir die handhawing van 'n gesonde begroting. Kom ons kyk na die vergelykende analise. Kom ons kyk nou na die direkte inkomste impak. Verkoop dryf hoofsaaklik verkope aan, terwyl bedien en Sizzle indirek bydra deur klantloyaliteit en handelsmerkpersepsie te bevorder. Wat klanteervaring betref, werk bedien uitdruklik aan die verbetering daarvan en praat vul dit aan deur kommunikasie te verbeter om klantbehoeftes beter te verstaan. Wat handelsmerkbou betref, is Sizzle die sleutel om die handelsmerk boeiend te maak, terwyl bedien en praat help om positiewe ervarings en verhoudings te bevorder. In terme van kostedoeltreffendheid, SAFE hanteer direk kostebestuur en 'n verkoop help ook om koste te verminder deur beter omskakelingskoerse. Fokus op betrokkenheid en interaksie. Praat en Sizzle is primêr, met praat wat klem lê op kommunikasie en Sizzle op aantreklike inhoud. Ten slotte, 'n gebalanseerde digitale bemarkingsstrategie moet al 5 doelwitte insluit: verkoop, bedien, sis, praat en stoor. Dankie dat jy aangesluit het en hou aan om te streef na omvattende groei en verbeterde klanttevredenheid in jou digitale bemarkingspogings.